Pippie Kruger is uit die Garden City Kliniek in Johannesburg ontslaan. Die dapper vastbijterkie het op oujaarsdag erg by 'n braaivleisvuur verbrand. Haar veloorplantingsoperatie, die eerste van sy soort op thuisbodem, het verlede maand groot opslag gemaak. Pippie is aanvanklik 'n baie skraal kans op oorlewing gegee, maar sy het aanhou terugveg. Groot opwinding vir 'n klein vegter, wat die laaste 6 maande in die hospitaal deurgebring het. Na Pippie Kruger se baanbrekers veloorplantingsoperasie word sy nou oorgeplaas na 'n rehabilitasiesentrum vir brandslagoffers. Elke stapje vorentoe is 'n stapje nader aan die huis. Het, so. En het, ons kom al hoe lang tyd saam, so nog 'n bietjie uithou en so aan, maak glad nie saak nie. Net so opgewonde soos ek is, is ek net so hartseer, vooral om Dr. Bartlett agter te los en my hele Garden City familie, maar dis die volgende stap in die wonderwerk en kan nie wag dat sy rondhardloop en skree en net almal se hartjies nog meer laat smyl. Hospitaalpersoneel sê die dapper dogtertjie voel al vir hulle soos familie. En dit was maar moeilik toe sy die saal na soveel lang weke daar die laaste keer verlaat het. Maar die chirurg wat Pippie se vel oorgeplant het, hoef haar nog nie te groet nie. Ek sal nog gaan dokter wees. Ek gaan by haar keer omtrent 2-3 keer per week. Ek moet haar wonde oppas en ek wil net sien dat sy goed en gezond sal wees. Pippie sal nou eers 'n paar dae kry om gewoon te raak aan haar nuwe tuiste. Net een hoofstuk in Pippie se lang pad na herstel is nou afgesluit. Die volgende deel wat nog 'n paar maande kan duur, begin vandag by die rehabilitasiesentrum in Auckland Park waar sy intensiewe spraak en fisioterapie gaan ontvang. Daniela de Plooy, eNuus, Johannesburg.